Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag dinsdag, die 29ste oktober 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word kortliks weergegee. En ons hoofopskrifte vandag sê, plaasaanval in Noord-wes Jongman, 32 jaar oud, sterf. Die voorblad van die beeld lyk so, Proteas top 6 is honger vir lopies. Golfbaan loop deur. Wat die wet sê, jy hoes dalk as jy geld by looi kry. As het 'n ponzi is, moet jy al die winste terugbetaal. Die voorblad van die burger lyk so. Sy plan was om dood te maak. Klawermoordenaar word skuldig bevind. Sielkundige sê Smit het berou getoon oor moord. US raad gou by een na Wim drama. Huguenote tonnel kry tweede een by in 4,5 miljoen rand projek. Drakensberg se seenskoor, sy skool nou oop vir meisies, maar skulpad gered nadat 30 jaar lang aan ketting aangehou is. Die voorblad van die Volksblad lyk so, matrieks glimlag na Engelse vraagstel nommer 1. By Juffrou SA mik vir mooiste in heelal. Ouers verloor nog 'n kind. Vrystater op plaas vermoor. Aanvallers vlug met voertuig en wapens. Tenisinse mense ruk op oor water. Die polisie Noord-wes het met 'n groot skaalse soektog begin nadat 'n jong plaasbestuurder die naweek deur 'n onbekende getal aanvallers vermoor is. Die lyk van Ivan Boshoff, wat 32 jaar oud was, 'n plaasbestuurder by die Snyman Lodge in Buffelshoek Noord-wes, een saterig omstreeks 1900 uur met veelvuldige skietwonde en 'n plas bloed in die kantoor in sy huis gevind. Minstens 2 vuurwapens word vermis. Hy het op sy rug gelê en het veelvuldige skietwonde gehad. Boshoff is op die toneel dood verklaar. Die aanval moes tussen Vrydag omstreeks 1700 uur en saterig omstreeks 1900 uur gebeur het. Die aanvallers het onder meer met Boshoff se Land Cruiser, 'n pistool, haalgeweer, selfone, 'n televisiestel en matrasse gevlug. Boshoff se Land Cruiser is sondag verlate op die R502 pad naby Oknie gevind. Nog niemand is weens die moord in hegtenis geneem nie. Enige iemand met inligting kan sergeant Victoria Komalo die ondersoek te ampe by 082-373-7291 skakel. Die moord was nie as gevolg van 'n onnadenkende reaksie of in 'n oomblik van impulsiewe waansin nie. Inteendeel, Daniel Smit, 58 jaar oud is, het doelbewus die besluit geneem om vir Jerobien van Wyk, wat 13 jaar oud was, te vermoor. Hy het doelbewus in die oorledene geloop en sy plan om hom dood te maak uitgevoer deur sy nek te breek. So het regter Heilie Slingers gister gesê toe sy Smit skuldig bevind het aan moord op Jerobien op 2 Februarie 2022 by sy huis in Klawer. Slingers het hom ook skuldig bevind aan poging tot moord, ontvoering, lykskenning en regsveruitling. Die hof het verlede week met die aanvang van Smit se verhoor aangehoor dat hy vir Jerobien en 'n maatjie agterna gesit het nadat hy hulle glo betrap het waar hulle mangoes uit sy tuin gesteel het. Jerobien se lijk het hy daarna in 'n vrieskas in sy huis versteek en het dit later die aand in stukke opgesny en verbrand. Smit het skuld ontken op 'n aanklag van moord met voorbedagte rade en aanklag van poging tot moord. Die voortsleepende massaskietvoorval in die Ooskaap, KwaZulu-Natal, Gauteng in die Weskaap is diep kommerwekkend, soos sê generaal Fani Masimola, die nasionale polisiekommissaris. Ons glo dat daarop meer vuurwapens en dwelms beslag gelê gaan word en ons doen 'n beroep op gemeenskappe om voort te gaan om die polisie te help. Masimola sê dat die polisie sedert die begin van operasie Shanela, die polisie se landwye misdaadbekampingsoperasie in Mei verlede jaar meer as 900.000 verdagtes in hegtenis geneem het. Hy het bygevoeg dat die onlangse massaskietvoorvalle in die land ook daartoe gelei het dat die polisie voortdurend sy teenmisdaadstrategie moet verfyn. In die Ooskaap byvoorbeeld het nog 'n massamoord verlede week die lewe van 5 familielede geëis. 2 verdagtes is binne dae daaroor in hegtenis geneem en daar is ook beslag gelê op die wapen wat vermoedelik in die pleeg van die misdaad gebruik is. Volgens Masimola word die Weskaap, KwaZulu-Natal, die Ooskaap en Gauteng altyd deur die polisie geprioritiseer en kry hulle gewoonlik jaarliks die grootste deel van nuut opgeleide polisielede. Uit die binnekring van die soektog na Hester Fleming, wat 52 jaar oud was, en haar ma Cecilia
Johanna Fleming, wat 82 jaar oud was, wat vrijdag aan die tye van een rooftog op hulle klein hoeve in Eikenhof, naby die Eye of Africa landgoed, syd van Johannesburg ontvoer is, is die ergste verwag. Sondag was daar wel tekens, dat die vrouwe nog geleef het, maar gisteroggend vroeg was die polisie se soektog en reddingspanne besig om hulle lyke te herwyn te ou mynskag, nie ver van waar af hulle ontvoer is nie, sedert die vrouwe saterdagoggend vroeg as vermis aangemeld is, het die Specialized Security Service taakspan onverpoosd saam met die polisie gemeenskapsforums, gemeenskapspolisieforums en omliggende gebiede, die Johannesburgse metropolisie en veiligheidsmaatskappye na die vrouwe gesoek. Die aanval was tussen Vrydag 2200 uur en Saterdag 0400. Die aanvallers het toegang tot die klein hoeve gekry deur die heining oop te sny. Hulle het die veiligheidshekke by die huis oopgebreek en daarin die huis geplunder. Luitenant Kolonel Mavela Masondo, polisiewoordvoerder in Gauteng, het Sondag laat bevestig dat 'n saak van huisroof, ontvoering en diefstal van motorvoertuie by die Klippervier polisiekantoor aan hange gemaak is. Gister is 'n klag van moord bygevoeg. Een verdagte is Sondag by die Jacksons informele nedersetting in die Eikenhof omgewing in hegtenis geneem nadat hy van die goedere by hom wou verkoop het. Nog 'n verdagte is gisteroggend aangekeer en nog een later die dag. Die koerante het vertroulik verneem dat die verdagtes glo die mynskaag gaan uitwys het waar die vroue se lyke gestort is. Minstens 20 bome is op die wêreldbekende Skukuza golfbaan ontwortel en verskeie skole en huise beskadig nadat 'n enorme storm Sondag aand in Mpumalanga gewoed het. Gelukkig het dit nie gister matrieks se Engelse eksamen ontwrig nie. Nooddienste en rampspanne was teen middagete nog met opruimingswerk besig en om die omvang van die skade te bepaal. Ons het so wat 20 groot bome wat heeltemal omgewaai het, sê Jean Rousseau, baanopsigter van die Skukuza golfklub. Een sterk wind het die grasdakke van twee hitte by die halfpadmerk afgewaai. Daar is skade oor die hele golfbaan aangeteken. Hoogspoedtreine om lang afstande tussen Suid-Afrika se stede vinniger af te lê, is steeds deel van die regeringse planne vir openbare vervoer. Doeltreffende veilige en bekostigbare vervoer vir mense en goedere is noodsaaklik om die regering van nasionale eenheid se topprioriteite van ekonomiese groei en werkskepping te verweesenlik. Ander RNE topprioriteite is om armoede te verminder, die hoë lewenskoste te takel en 'n bekwame ontwikkelingsstaat te bou. Wanneer ons vervoerstelsel goed begin werk, dan word die koste om sake te doen verlaag en ons landse produkte en dienste meer mededingend. Hy erken Suid-Afrika se openbare vervoerstelsel is in 'n swak toestand weens 'n gebrek aan investering oor talle jare heen, asook diefstal en vandalisme wat tydens die COVID-19 pandemie die hoogtes ingeskiet het. Teen maart van jaar het 40 miljoen passasiers openbare treine gebruik, byna 3 keer meer as die vorige jaar. Baie werk word ook gedoen om te sorg dat spoorlyne teen 2029 minstens 250 miljoen ton vrag per jaar kan vervoer. Mandla Mandela, voormalige LP en kleinseun van oud-president Nelson Mandela, is deur die Britse regering toegang geweier weens sy ondersteuning vir Hamas en sy uitsprake oor die Israel-Hamas oorlog. Hy is per brief in kennis gestel dat sy visum aansoek afgekeur is weens sy ondersteuning vir Hamas en dat sy teenwoordigheid in die VK nie die openbare belang behels nie. Beleggers en ministers wat na bewering min uitgeslaan het uit die diamanthandelaar Louis Liebenberg se diamantskema, gaan hulle winste en skenkings terugbetaal indien die skema tot 'n onwettige ponzi-skema verklaar gaan word. Liebenberg is verlede Dinsdag saam met sy vrou Daisy in hegtenis geneem op klagtes van bedrog, geldwassery en rampokkery. Die vraag op almal se lippe is nou, sal beleggers wat geld uit die skema gemaak is, dit moet terugbetaal? Ponzi-skemas is onwettig in Suid-Afrika. Daar is 'n geuite en bekende regsbeginsel dat al die skuldeisers op dieselfde grondslag moet meeding om deel in dit wat daar wel op die spel is. Die algemene reël is, die wenners moet terugbetaal wat hulle meer verdien het as wat hulle ingesit het. Met ander woorde, as jy R1000 in die skema belê het en R2000 teruggekry het, moet jy R1000 terugbetaal. Swaar reën Sondag dwars deur die nag het daartoe gelei dat laagwaterbrug in dele van die Klein Karoo onder meer in Oudtshoorn oorstroom het en 21 mense gister vir 'n paar ure Meidenspoort op die N12 tussen De Rust en Prins Albert vasgekeer was. Gister het steeds gereën en daar is verwag op plekke dat dit tot 100 mm reën geval het. Die nooddienste het die situasie in Meidenspoort deurentyd gemonitor waar 6 voertuie en 2 polisiebakkies vasgeparkeer was. Carlos Sainz was vasbeslote om Sondag se Meksikaanse Grand Prix te wen
en minstens nog een oorwinning te behaal voordat hy Ferrari aan die einde van die seisoen gaan verlaat. Dit was 'n ongelooflike oorwinning en 'n unieke gevoel. Dit moes hier in Mexico gebeur het, 'n plek waar ek baie geliefd voel deur al die aanhangers en veral deur my familie, al my vriende wat gekom het om my in aksie te sien. So het Sainz gesê, toe ek besef my hele familie gaan die wedren bywoon, dat my renmotor goed kan presteer en ek voor 'n skare aanhangers wat my liefheid sal meeding, het ek vir myself gesê, ek gaan alles gee. Die oorwinning is ook spesiaal vir die 30-jarige renjaar, aangesien in die voorste posisie weggespring het, maar moes terugveg nadat in die eerste ronde deur Max Verstappen van Red Bull verbygesteek is. Die Springbok vroue 7 span sal moet uithaal en wys as hy volgende maand weer as die Afrika kampioen gekroon wil word. Die bokvroue het 'n uitdagende loting gekry vir vanjaar se skouspel waar hulle Tunesië, Zimbabwe en Burkina Faso in groep A moet aanpak. Die top 3 span in die toernooi wat op 9 en 10 November in Accra, Ghana beslis word, sal vir volgende jaar se wêreld uitdagreeks kwalifiseer. Ken jy wat verlede jaar in Tunesië in die eindstryd teen Suid-Afrika gespeel het, sal Madagaskar, Ghana, Mauritius in groep B aanpak, terwyl Uganda, Zambië, Senegal en die Ivoorkus in groep C sake sal uitspook. Renfred Duisel, die hoofafrigter, sê sy span sal alles in sy vermoë doen om slaggereed te wees vir hierdie toernooi. Die veteraan loskakel George Ford is een van die 3 sleutelspelers wat Sondag vir die naweekse toets teen Nieu-Seeland op Twickenham by Engelandse groep gevoeg is. Die 31-jarige Ford, wat 96 toetse vir Engeland gespeel het, moes sy fiksheid bewys nadat hy duisverbesering opgedoen het terwyl hy verseil gespeel het, maar is nou in aanmerking om teen die All Blacks uit te draf. Steve Bothwick, afrigter van Engeland, sal na verwagting sy span vir die toets teen die All Blacks donderdag bekend maak. Die losvoorspeler Luke Jacobson se duim is gebreek en hy sal nie saam met die All Blacks in Europa toer nie. As gevolg van die besering sal Peter Lakai, wat saterdag sy debuut vir die All Blacks teen Japan in Yokohama gemaak het, sy plek in die Nieu-Seelandse groep behou. Lakai sou aanvanklik na die wedstryd teen Japan, waar die All Blacks oortuigend met 64-19 gewen het, by die All Black 15-tal aangesluit het vir wedstryde teen Georgia en Munster. Hy sal nou dalk 'n kans kry om vir die All Blacks teen Engeland, Ierland, Frankryk en Italië te speel. Twee ander Kiwi losvoorspelers, Ethan Blackadder en Dalton Papali, sukkel steeds onderskeidelik met 'n kuit en duispierbeserings. Lando Norris van McLaren sê Max Verstappen het gekry wat hy verdien nadat Red Bull se Formule 1 pas aangeheer in Sondag se Meksikaanse Grand Prix 2 tydboetes van 10 sekondes elk opgelê is en 60 geëindig het. Die uitslag het nuwe lewe in Norris se aanslag op die titel geblaas. Die tweede geplaaste Brit is nou slegs 47 punte agter die Nederlander met 4 wedrenne oor. Verstappen het vroeg in die seisoen gelyk of hy sy 4de titel agtereenvolgens maklik sou beklink, maar die vinnige opkom van McLaren en Norris het die droom vertroebel, selfs al lyk die 27-jarige Nederlander steeds soos 'n duidelike gunsteling. Hulle was 'n week vroeër in Texas slaags met Norris wat gestraf is omdat hy van die baan afgejaag het en 'n voordeel gekry het toe hy probeer om sy medebingers verby te steek. Paar seuns van bekende voormalige Engelse cricketspelers is ingesluit in Engeland sonder 19 oefengroep wat in Suid-Afrika kom voorberei vir reekse teen sy SA ewe knieë. Rocky Flintoff, wat 16 jaar oud is, is die seun van die veelsuidige Andrew Flintoff, wat nou Engeland A se afrigter is. Archie Vaughan, wat 18 jaar oud is, se pa Michael het Engeland ook aangevoer. Flintoff en Vaughan het albei reeds 4 eerste rangse wedstryde vir onderskeidelik Lancashire en Somerset gespeel. Advertensie van Netwerk 24 teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkie for You is welkom om vir Diana of Susan te kontak by 082-390-3339. Hulle sal jou voertuigregistrasies namens jou behartig. Advertensie van Grizzly Bear Academy in Bloemfontein, sou jy belangstel in MMA, Jiu-Jitsu, Box of Skopbox, kontak gerus 065-989-1472 in Bloemfontein. Ons weerberig vir die streek: Pretoria 13:28, Rustenburg 14:28, Mahikeng 9:26, Johannesburg 9:25, Vereniging 8:25, Sasolburg 7:23, Kroonstad 7:23, Potchefstroom 9:24, Welkom 8:22, Klerksdorp 9:24, Vryburg 7:25, Kuruman 8:25, Appington 13:27, Bosmansburg
9:23, Kimberley 10:23, Bloemfontein 8:22, Bethlehem 5:21, Harrismith 6:21, Vicksburg 6:19, Prieska 13:25, Victoria West 10:19, Taar 9:21, Colesberg 6:19, Alawal Noord 9:17, Buckley West 2:24, Mtata 11:24, Mbombela 19:27, Emalahleni 12:27, Polokwane 18:32, Messina 22:37, Springbok 10:24, Calvinia 8:21, Sutherland 7:16, Kaapstad 15:22, George 15:18, Beaufort West 11:21, Oudtshoorn 16:20, Tabarra 14:20, Maganda 12:17, Craddock 9:18, Rafrainet 8:17, Oos-London 13:24, Durban 18:26, Ladysmith 12:27. Dan beweeg ons oor na die buiteland. Los Angeles 11:22, Chicago 18:26, New York 5:18, Washington 6:19, Dublin 11:13, London 10:16, Amsterdam 11:16, Parys 8:16, Berlijn 12:15, Wene 9:18, Rome 13:24, Athene 11:26, Jerusalem 12:24, Bangkok 24:32, Beijing 5:16, Hong Kong 21:28, Tokyo 13:23, Perth 16:32. Ons sakenies vir die dag, die rand verhandel teen R17 en 71 sent teenoor die Amerikaanse dollar. Een euro kos R19 en 15 sent. Die pond verhandel teen R22 en 97 sent. Die prys van goud is $2,741 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $71.70 Amerikaanse sent per vat. Dan op 'n ligter noot, Mia Leroux wat 28 jaar oud is, die huidige mee vir Suid-Afrika, sien daarna uit om die landse diversiteit in die mee vir heel al competitie ten toon te stel. Leroux het gister vertrek na die mee vir heel al competitie wat van jaar in Mexico aangebied word. Volgens haar probeer sy om nie die druk te voel om in die voetspore van die vorige mejuffroue Suid-Afrika te volg nie. Ek benader dit as geleentheid en die ervaring van 'n leeftyd waarin my stem gehoor kan word en waar ek hopelik die lig kan laat skyn op blinde kolle in ons wêreld. Dit sal ek alles doen terwyl ek ons pragtige land in my hart dra, het Leroux gesê. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename dag vir julle.